Ons het nodig om op die plek te wees waar ons werkelijk Godse genade omarm. Ons as mense so geneig om meegesleer te word in die wêreldse manier van dink en doen en voel sien. Ek gaan later in my boodskap praat van die woord noem dit die natuurlijke mens. Ons het een natuurlijke mens wat natuurlijk ingestel is op dit wat jy voel, proef, ruik. Dit wat jy ervaar om jou. Die emoties wat jy mee worstel, dat die natuurlijke mens in jou. Of die vreeslijke mens. Ons het allemaal een vreeslijke mens. Maar ons is so makkelijk beïnvloedbaar ten vrees. Ek bezig is met die Heere met die naam, het is opstaan en ek ben bezig en ek sê vir die Heere, Heere, maar hoe is dit, dat die ou een oomblik in die vrees kan wees, en die volgende kom het voel het van jou sê in die geest. Ek het al met jou gebeur, dat jy nog een oomblik voel, jy is nou in die vrede van die Heere, en die volgende gebeur al iets. En voel het vir jou op die oomblik breek het. En as jy so gefrustreerd met jouself, jy sê, Here, maar hoekom kan ek net in die gees wees? Hoekom kan ek net in die gees voortgaan? Ek wonder of van ons al werklik waar beleef het wat het is om werklik in die gees te wees. Ek het besoek daarna. Ons nou in die hier bezig was met die aanbidding, is ek met die Here bezig, want ek het soeke na sy gees. Ek het soeke na meer van die Here. En ek weet nie van jou nie, maar ek is soms gefrustreer met my eie vreeslikheid. En ek is soms op 'n plek wat ek my eie vreeslikheid voor die Here op my knie met hom worstel daaroor. En ek wil vir jou sê, kom na die voete van die kruis toe. Moet nie toelaat dat jou vreeslikheid jou beheer nie. Laat toe die gees van God en die bloed van Jesus Christus vir jou toegang gee tot die intimiteit met hom. Jy het nodig om op 'n plek van intimiteit te kom met die Here. En dan weet ek weet, dat dit wat ek sê vir van jy op hierdie oomblik oor jou koppe gaan gaan, want jy is nie daar nie. En die skrif sê, dat ek gaan het vir jou lees, want die skrif sê, die natuurlike mens kan nie die dinge van die gees ervaar, verstaan. En dan praat hy nie van die persoon wat noodwendig nog nie Jesus Christus aangeneem het nie. Jy nog Jesus aangeneem, maar jy is nog ingestel in jou natuurlijke mens. Jy beweeg nog, jy doen nog vanuit jou natuurlijke mens. Jy het nog nie beheer oorgegee aan die gees van God in jou leven. Jy het nog nie toegelaat. En dis soos oefening, dis soos daai eerste gym sessie waar jy gym en jy is nie lus aanvanklik nie, maar na half jy besef jy moet hier wees. Dan stap jy weg en dan gaan 'n paar dae verby en jy vergeet om te gaan of jy is nie lus nie. En die oomblik as jy daar is, dan voel jy moet jy wees. En dis selfe met die gees van die Here. Jy moet by die gees van die Here intap. Want as jy nie gaan nie, gaan jy meer en meer gefrustreerd raak met jouself en met mense om jou. Want jy gaan nie verstaan hoekom daai persoon met jou nou praat op 'n manier nie. Want daai persoon is dalk in die gees en jy is in die vlees. En waar is dit?
En daarom is het nodig in die huwelik dat een man en een vrou saam op een plek kom van voortmoediging voor die Here. Want jy sien sy buig haar knieën voor die Here. En ek is besig om my knieën voor die Here te buig, dat ons saam onszelf voortmoedig voel. Want anders is gaan ons heel tyd met mekaar worstel. Want jy is in tyd in die geest, dan is ek in die vlees. En vice versa. En dis die ding in soveel verhoudings. As jy op school is, betek jy, dan stap jy school te vandag het jy net 'n afdag, en jy kom later aan achter, ek is met allemaal geïrriteerd, jy is in die vlees. En ek en jy, moet dit kan raak sien, en kan besef, ek het nou nodig om oor te gee, ek het nou nodig om buiten myself op te tree, want ek, Jack, moet gekruisig word, sodat Christus in my gestalte kan vind. Daar is een geboorteproces wat moet plaasvind in my en jou, een gees gebore kan word. Daarom sê Paulus in Galasiërs, jy wat dan nou lewe ontvang het in die gees van Christus, wandel nou ook in die gees. Moet jy net sê, ek leef nou in die gees, ek sê, okay, ek het Jesus aangeneem met die, kom op een plek waar jy beheer oorgee aan die gees van God. Kom op een plek waar jy toelaat dat jy sy gees jou lig, jou lig, jou voetstappe bepaal. Nie jyself nie. Nie jou eie ek nie. Blaai saam met my as jy jou Bybel hier het, en asseblief, ek moedig jou aan, bring jou Bybel na die dienste toe. Moet nie wacht vir my om iets op die projekte te sit, nie, bring jou Bybel. Jy het nodig om die woord van die Here in jou eie Bybel te sien, te ervaar. Te sien waar die stuk staan in jou woord. En ek gaan vir ons uit 1 Korintiërs 2 vers 9 tot 16 lees. En as jy die nuwe vertaling het, verskoon my, ek gaan vanoggend in die ou vertaling lees. En ek gaan op 'n stadium vir jou spesifiek uitwys hoekom ek in die ou vertaling vanoggend lees. Want daar is net iets in terme van die vertaling, wat vir my iets wegvat van die bedoeling in hierdie stuk, wat die Here spesifiek in gedagte het. 1 Korintiërs 2 vers 9 tot 16 sê Paulus die volgende. Maar soos geskrywe is, wat die oog nie gesien, en die oor nie gehoor, en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. Maar God het dit aan ons deur sy gees geopenbaar. Want die gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mens weet wat in 'n mens is, behalwe die gees van die mens wat in hom is. So weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die gees van God. Net interessant daar, as jy een Engelse vertaling het, die New King James Version sê, who knows the things of God except the Spirit of God? Not beside the things in God, the things of God. Weer eens vertaling om hierdie dinge in God, maar die dinge van die Here, alles omtrent die Here, sy wese, sy karakter, dis die gees van God, wat dit aan jou en my kan openbaar. Net die gees van God. Ons het evenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet, wat God ons uit genade geskenk het. Daarvan spreek ons, nie met woorde wat met die menslike wysheid geleer kan word nie, maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelike vergelyk. Maar die natuurlike mens neem nie die dinge van die Gees van God aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Wil nie daar sê, as jy een nieuwe vertaling het, dan sal jy lees, hy sê, die mens wat die gees van God nie het nie,
ek stem nie helemaal saam nie, dit gaan vir my hier oor die natuurlijke mens, ja, ook die mens wat nie die geest van God het nie, maar ek en jy, as kind van die Here, het die natuurlijke mens nog steeds in my, een vrees mens, en een geest mens, en daar is een borsteling aan die gang, tussen my natuurlijke mens, en my geest mens, hoor jy? So die natuurlijke mens in jou, wil die dinge van die geest van God nie aanvaar nie. Dis dwaasheid vir hom, dis onsin vir hom. Hy wil dit nie verstaan nie, hy rebelleer teen die dinge van die geest. Dis onsin vir jou natuurlijke mens. En as jy gaan oorgee aan jou natuurlijke mens, dan gaan jy in rebellie wees teen God. Maar as jy gaan toelaat dat die geest mens jou moet doen, dan gaan jy oorgaan aan die Heere. Ek lees weer vers 14, maar die natuurlijke mens neem die dinge van die geest van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word, maar die geestelike mens beoordeel wel alle dinge, self echter word hy nie deur niemand beoordeel nie. Want wie het die sin van die Here geken? Ek hou nou weer hier van die 83 getal en wat sê, wie het die gedagtes van die Here? Die Engels sê, who has the mind of Christ? Maar net wel, hy quoteer dan uit die Ou Testament. 'N aanhaling wat sê, wie het die gedagtes van Christus geken? Dan sê hy, maar ons, nou praat hy weer van die ons, ons het die gedagtes van hier is vir my een geweldige rykstuk, en ek wil jy hou net daar vir die oomblik Marga, ek gaan nou in die punte ingaan, ek wil eers net so bykie dissekteer, want het eers hy, jy moet saam met my hierdie skrif verstaan, want hier is rykdom opgesluit in die skrif, en wanneer jy die woord lees, wil ek jou uitdaag, moet nie te vinnig lees, moet nie te vinnig aanwees nie, baie keer mis jy die diepte van wat die Heere vir jou wil gee, want jy is te vinnig en te haastig om jy die hoofstuk te doen. Jy dink dier die volume van wat jy lees, gaan jy inneem nie. Betekent is het juist om stil te staan by jy stuk, en om een keer dier te lees, te besef, maar ek verstaan nog nie helemaal wat jy staan. En dan om weer te lees, en stadiger te lees, en dan te begin die stukke oop te breek en uit mekaar te haal, en te sê, goed, maar ek het een ander vertaal. Kom ek lees om in die vertaal. Kom ek lees om in die Engelse vertaal. Man, ek het iewers een Amplified Bible. Kom ek gaan haal die Amplified Bible uit, kom ek lees om in die. Want ek wil beter verstaan wat die Heere van die stuk sê. Hy begin, hy sê, oog het nie gesien, en die oor het nie gehoor, en die hart van die mens het nie opgekom, wat God berei het vir die wat om lief het. Verlang het ek as jong Christen gedink, maar dis wat hy nou vir my sê, dit is nie wat die Here sê nie, dis 'n aanhaling uit die Ou Testament. Kyk in jou Bybel. Daar sit jou Bybel dit in die italics. Daar is 'n aanhaling uit die Ou Testament, want in onder die wet, kon die oog nie sien nie, kon die oor nie hoor nie, en kon in die hart van die mens nie opkom, wat God voorbring vir die wat hom lief het. En dis waarmee ek met jou vanoggend wil praat, hierdie worsteling tussen die natuurlijke mens en die geestmens. Want jy is vasgevang miskien nog in jou natuurlijke denkwyse, waar jy blind is. Jy dink jy sien, soos ek laas weer gesê het, maar jy is eindelijk blind. Dalk is jy veronderstel te sien, maar jy herken nie. Jy besef nie wat jy sien. Die oplossing is voor jou, maar jy is blind as gevolg van jou vreeslikheid. Soos Jesus wat langs die Emmausgangers gestap het, en hy het hom nie herken. Hy is blind. En dis dalk jy vanoggend, wat jou oog sien nie, jou oor hoor nie, en jou hart kom nie op nie. Jy probeer,
Maar soveel van jou probeer is uit jou eie vrees. Jy probeer, jy verstaan jy moet. Jy probeer. Maar jy sukkel om te sê. Want jy nog nie oorgegee aan die Gees. So daai kontak aanhaling is uit die Ou Testament en dan sê hy die volgende en dis die sleutel. Hy sê maar God het dit aan ons deur sy Gees openbaar. Sit net vir my die volgende slaat op. Wie is die ons? Wie is die ons? Die ons is ek en jy wat Jesus se liefde ervaar het en gereageer het met liefde en oorgawe aan hom. Vir ons wat die Gees van God Christus ontvang het, aan ons is dit geopenbaar wat God voorberei vir die wat hom liefhet. So jy is nie meer blind nie, hou op blind wees. Jy is nie meer doof nie, hou op doof wees. Jou hart is nie meer ontoeganklik nie, hou op om jou hart toe te neem. Want as jy sê, jy het gekies om Jesus Christus aan te neem as jou verlossing en saligmaker, dan het die Gees van Christus in jou ontwoord. Ek leef nie meer vir myself. Galasiërs 2 vers 20, ek is saam met Christus gekruisig. Die lewe wat ek nou leef, leef ek vir in sy lewe vir my. Dis wat ek doen. Die ons is jy. Jy, kind van God, het die Gees van God in jou. En hierdie Gees van Christus in jou, kan jy heers oor die vlees eens. Jy kan heers. En dan gaan hierdie stuk aan en hy sê, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mens weet die dinge van die mens? Nou gebruik ek hier Engels. Wie van die mens weet die omvang van die mens, behalwe die Gees van die mens? So ook weet ek en jy nie die omvang van Christus, van God, behalwe die Gees van God wat het aan my en jou openbaar. Ek en jy kan slegs intap en wie werkelijk God werkelijk is as ons die Gees toelaat dat God ons Geestes oorbaar. Mag jou Geestes oorbaar sodat jy kan sien wat God vir jou voorberei. Wat God vir jou wie jy is in Christus. Mag jy opgaan. Mag jy opgaan om blind te wees. Mag jy skil van jou afval. Dat jy kan oorwin. Dat jy kan instap in die oorwinning wat joune is in Christus Jesus. En so dan sê hy, so weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die Gees van God. Vers 12, ons het ewenwel nie, hoor mooi, die Gees van die wêreld ontvang nie, maar die Gees wat uit God uit is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Jy sien, hier is nog 'n aspek. Die Gees van die wêreld. Versus die Gees wat uit God uitkom. Die Gees wat jy ontvang het is nie die Gees van die wêreld nie. Dis die Gees wat uit God uitkom. Wat is die Gees van die wêreld? 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 sê, as jy vinnig soek toe wil blaai, jy is welkom. 1 Johannes 2 vers 15 tot 17. Wat is die Gees van die wêreld? Moenie, vers 15, die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie.
Die wereldse dingen, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy ingesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wereld. En die wereld met al sy verleidelike dinge gaan voorbij. Maar wie die wil van God doen, bly vir ewig. Die gees wat ek en jy ontvang, is nie die gees van die wereld. Dis die gees wat uit God uitkom. Dis die gees wat Godse karakter aan jou openbaar. Wat Godse karakter deur jou aan die wereld wil openbaar. Maar hier is 'n ander worstelstryd. Die wereldse gees wil jou beïnvloed. Gaan jy soek vir die invloed van die wereldse gees, of gaan jy toelaat dat Godse gees jou beheer? Want die wereldse invloed, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien, al sy ingestemdheid op besit. Hoor dit? Dis ek en jou. Dit klink so bekend. Alles wat die sondige mens sien, alles wat ek sien, hier is nou my word God, so why must we speak? Alles wat die sondige mens sien, al my sondige begeertes, vreeslike ingesteldheid, was een woord wat vertaal word in die stuk waar hy praat van die wereld, en dan praat hy van die woord in die Grieks, dan kom het neer op sensual. Sensuality, sensual. En al wat sensual eintlik sê, dit gaan alles oor jou sintuie, wat jy sien en hoor, inneem met jou sintuie, en wat jou begeertes bevredig. Ek het 'n begeerte om lekker te eet, ek het 'n begeerte na seksuele bevrediging, ek het 'n begeerte na dit, ek het 'n begeerte na dat. En die wereld wil jou dat vasthak. Dat jy beheer gee aan jou wereldse vleeslike begeertes. En God sê in die naam van Jesus Christus, jou vleesloos. En ek wil deur jou, jou bevredig, jou vervul op een vlak van die wereld te neken. Die wereld gaan jou probeer oortuig, hoe doen dit? En jy sal gelukkig wees. Volg hierdie 5 stappe. Hierdie dieet. Jy wil hierdie ding. Dit gaan jou gelukkig. Niks van die wereldse ding kan nie soeke na Godse beveling om dit. Wil nie afmaak wat mense doen. Hoor my, gaan oor prioriteit. Wat is jou focus? Wat is jou focus? Is jou focus op die goed? Ingesteld en op besit. Is nie moeilike ding jy. Ons moet leef. Ons moet leef, maar die wereld gaan vir jou laat leef, tot op die beste vlak, jy gaan nog steeds nie tevrede wees. God sê, gee oor aan my, my begeertes, laat my wil deel jou, na die wereld, tot uiting kom. Lees nou so 'n bietjie verder in hy skrif, en hy sê, daarvan spreek ek ook, die vorige deel vers 12 gesê, of evenwel nie die gees van die wereld ontvang nie, maar die gees wat uit Godheid is, so dat ons, hoor weer die ons, kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Jy as kind van God met die omvang kan sien van alles wat God uit genade aan jou skenk. En die vertaling daar vir hy skenk, kom neer op vergifnis ook. Vryspraak ook. Die feit dat jy alles uit Godse hand verniet ontvang. Alles net omdat hy jou lief het. En dan sê hy, vers 13, daarvan spreek ons ook, nie met woorde wat die menslike wysheid ons leer nie, maar met die woorde wat die Heilige Gees leer, so dat ons geestelike dinge met geestelike dinge kan vergelyk. Jy sien, dis die ander ding.
Daar is een strijd tussen menselijke wijsheid, menselijke woorden en goddelijke wijsheid, Godse woorden. En in jouw gedachten spreek jij of die menselijke wijsheid of je spreekt die Godse wijsheid. Die menselijke wijsheid gaat oor wat ek denk reg is, wat regverdig is, wat voor mij billik is. Moet niet mij te nakom nie. Wie het jy iets verkeerd gedoen wat voor mij in die gezicht gevat het? Menselijke wijsheid. Ga maar die eie ek. Maar Godse wijsheid sê, ach die ander persoon hoor as jy sê. So wanneer ek spreek, moet ek met jou op die manier praat, dat ek jou hoor ach. Als die ek is. Jy is lelik. Dis baie lelik. Want ek wil myself wat geld. Jy het my ons nou te nagekom. Hoe kan ek jou nie terecht wees? Hoe kan ek jou nie wees op jou fout nie? Maar Heere sê, maak nie saak wat nie. Ach, die ander persoon, en die gesindheid van Christus, en die woorde van Christus in jou. Maar ze strijd jylle, uit wat kom uit jou mond uit? Wat is nie wat in jou mond ingaan, wat jou vuil maak, dis wat uit jou mond uitkom, wat jou vuil maak. En hier sit ons kinders van God, en wat is die woorde wat ons spreek? Teenoor mekaar, teenoor die land. Die woorde wat ons spreek, selfs wat ons karrekinne nie wegruim. En die Heere sê, die wereldse invloed op jou, wat gaan? Wat doe het God sê? Jou woord bepaal. Ek wil kom by die laaste punt, vers 14. Maar die natuurlijke mens neem die dinge van die geest van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid. En hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Maar die geestelike mens beoordeel wel, skies toch alle dinge, self echter word hy deur niemand beoordeel nie. Hierdie is die kruks van die saak. Die Heere stik om neer na hierdie punt. Is jy besig om die natuurlike mens te leef? Of die jou geest mens. Jy het vroeger gesê, vir die natuurlijke mens, maak die geestelike goed nie sin nie. En dat, as jy in jou vreselike ingesteldheid is, gaan jy hier sit, en jy gaan geïrriteerd wees, die rete. Gaan jou issue wees. En jy gaan dink, jy kan nie die woord van die Heer hoor nie, maar is te warm. Skies, jy is vreselik ingesteld. Ek is voor, ek kan warm, ek smeet die rete baie om maar ek kies om nie my ingesteldheid te sit op ek wat warm kry nie. Want vir my gaan ek hier oor die woord van Here wat jy moet ontvang. En ek offer my vreselike ingesteldheid op om vir jou die woord te bring. Skies, ek wil nie myself nie. Maar is ons nie so nie? Ons wil fout vind. Ons is vreselik ingestel, ons is by ons natuurlijke mens, ons is nie in die geest ingestel nie. Nou as jy klaar geïrriteerd met jou instap, nou het jy self afgesnijd, jy hoor nie die woord van die Here nie, want jy is geïrriteerd. Jy het ook hier by die spieker gesit, en dit was te hard. Jy het ook al achter gesit, jy kon nie mooi hoor. Skies. Ek noem nou sommer net van die goeikies wat ons noem, wat ons hoor. Maar sien, waar sit jy alweer by die spieker aan die land? Maar Heere, ons moet voorbij kom by die vreselike ingesteldheid. Ons moet kom by die plek waar die Heere werkelijk met ons gaan praat. Maar die Heere was hier. Hy is nog steeds hier. Ek het so die salming van die Heere vandag in die plek ervan waar hy weet. En ek wil vir sê, as jy opreg is met die Heere, dan gaan die ketels van jou afval. En die Heere wil ontmoet. Maar jy en ek het nodig om ons vreselike ingesteldheid. Wat gaan? En in die tak, in die geest van jou. Ek sluit af met die skrif, Galasiërs. Ek wou nou 'n videoklip gespeel het,
dat ons bij Komando gekyk het, het ek besef, dat gaan nie tyd wees nie. Ek sal graag vir jou, vra my, ek sal vir jou videoclip aanstuur, dat hierdie ding mooi oopbreek. Maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die gees, en die gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat jy nie kan doen wat jy wil nie. En daar gee die Here my antwoord vir my. Toe ek van vrae gister op ek sê, Here, maar hoekom is dit so? Hoekom is dit so dat ek een oomblik in die gees kan wees en die volgende oomblik is in die vlees? Ek sê maar, hier is dit. Jy doen nie wat jy wil nie. Jy wil die Here dien, maar jy sukkel. Want jy het 'n worstelstryd tussen jou vlees mens en jou gees. En weer die gees moet jou op 'n plek kom wat jy sê, ek wil laat gaan. Ek wil laat gaan. Ek wil oorgee aan U. En ek weet as ek môre volg en ek opstaan en ek gaan weer kies om te laat gaan. Want ek wil U embrace. Ek wil 'n gees lewe embrace. Maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons dan deur die gees lewe, laat ons so deur die gees. Mag jy op die plek kom. Mag vandag se voor het jou inspireer. Op die plek van die totale oorgawe aan God se gees. Kom eens lê. Vader, ek bid vir die gees, dat U kom, dat U ons aan, dat die genade ons genoeg is. En ek weet die mense wat U sit en wat ek weet, ons allemaal, van ons sukkel het ons vrees. En ons wil weet, maar het terwijl die oog gesluit is, ek weet, jy is dalk een beetje confronterend, maar as dit jy is, staan net aan, staan waar jy is, sê John, ek wil vandag my vrees vir jy gaan. As dit jy is, ek staan vandag saam met die gebed, want ek is nie hier mees, wil ek jou uitnooi staan saam met die gebed. Ek gee gauw geweet, en dank jy, was het paar mense, dat boven is, dat jy meer, dank jy, as dit jy is, jy is. Vader, ek wil my hande uitstrek na elke persoon, wat staan, maar ook diegene wat sit. Jy, ons allemaal, het een strijd, tussen gees en vlees. Maar Heere, spesifiek in die mense wat staan, wat sê, Heere, ek wil met die ding in my lewe deel. Ek het een stuk vreselikheid wat ek voor U wil bring. Ek is opreg, ek is broos voor U in die oomblik. Bid ek in die naam van Jesus, dat U in die gees kom, en dat U die houvas van die vyand, Heere, sal breek. Dat U die houvas van die vyand in die oomblik sal breek in die naam van Jesus. Dat U gees kom, Vader, en dat U deur die genade, deur die vrede sal kom, en dat U hierdie houvas van die vyand sal breek. En dat U deur die gees vrymaak sal breek. Dat U is God. U is God.
U is God. En U is my magte om die berge te geval. U is my magte om harte te herstel. U is my magte om vergifnis te bewerk. U is my magte om frustratie te breek. Eensame verwerk. Dank U Heere dat U die Gees ons optel in die oomblik en dat ons kan weer. In naam van Jezus. Amen. Staan gerus saam, sommer almal, ons gaan afsluit net met 'n lied.